Goeiedag, my naam is Susan Maree. Ek is 'n neuroloog by die Universiteit van Kaapstad en Groote Hospitaal. Ek en my kollegas sien om na pasiënte wat met Covid-19 gehospitaliseer word. Vandag wil ek met julle praat oor hoe om die kurwe van die epidemie platter te maak. Covid-19 is die gevolg van 'n infeksie van mense deur 'n nuwe coronavirus. Die eerste persoon met Covid-19 in Suid-Afrika was in die begin van Maart 2020 gediagnoseer. Geen Suid-Afrikaner was voor dit met die spesifieke coronavirus geïnfekteer nie. So ons populasie het geen immuniteit teen die virus nie. Om die rede het die coronavirus en die siekte wat dit veroorsaak, Covid-19, die potensiaal om soos 'n veldbrand deur ons gemeenskappe te versprei. Elke een wat geïnfekteerd is, kan gemiddeld 3 ander mense infekteer en so sprei die infeksie vinniger en vinniger soos tyd verloop, as streng maatreëls nie in plek gestel word om transmissie van een persoon na 'n ander te stop nie. As ons nie vinnig streng maatreëls in plek stel om die verspreiding van die virus deur ons gemeenskappe te stop nie, sal baie mense siek raak met die infeksie oor die volgende paar weke. Alhoewel die meeste van ons wat geïnfekteerd is met die virus 'n ligte siekte sal hê, is sekere groepe mense in gevaar om ernstig siek te word en hospitalisasie te benodig. Indien baie mense op dieselfde tyd of binne 'n kort tydjie geïnfekteer word, kan die hoeveelheid mense met ernstige Covid-19 baie groot word. Wat ons nie wil hê nie, is dat al die mense wat sorg in ons hospitale benodig, dit binne 'n paar weke sal nodig hê. Dit mag honderde duisende mense wees wat gehospitaliseer sal moet word. En dit sal ons hospitale se kapasiteit om optimaal te funksioneel totaal oorweldig. En pasiënte sal nie behandeling kry wat hulle nodig het nie. So, om die kurwe platter te maak, beteken om die tempo waarteen nuwe infeksies plaasvind te vertraag. Met ander woorde, die helling sal minder styl word, sodat jy en jou familie en die Suid-Afrikaanse bevolking as 'n geheel steeds sorg sal kan ontvang as jy hospitaal toe moet gaan. As gesondheidswerkers reg oor Suid-Afrika, pleit ons met Suid-Afrikaners. Respekteer die lockdown, verseker dat jy 'n veilige fisiese afstand handhaaf en bly by die huis. Saam kan ons lewens red. Asseblief, help ons om jou te help.